Bet Seber sheringsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 11. Ons het hierdie badsout nou onlangs gemaak vir 'n bemarkingsveldtog vir Bet Seber. Sout het ongelooflik baie geestelike eienskappe. Ek wil graag vir jou motiveer om 'n studie te gaan doen oor sout en die geestelike voordele wat dit het. Dit preserveer verhoudings en ons identiteit. Dit maak skoon, dit verwyder infeksies, verkeerde gedagtepatrone, dit genees. Ek het hierdie video gemaak oor al die implikasies van sout. Gaan kyk dit gerus. Ek sal die link hieronder plaas. Maar mag jy vandag, of ten minste een dag hierdie week, 'n lekker lang bad gaan vat. Baie bad sou daarin plaas en vir God vra om jou te kom bedien gedurende hierdie badtyd. Laat die restaurasie en genesing begin in jou lewe. Vat 'n profetiese pad om jouself aan God te surrender. Net soos hierdie toneel vanuit Eat, Pray, Love, maar gee ook so 'n lekker ontdekkingsbad sessie reis met jouself. God het die Israeliete verwyder vanuit Egipte omdat hulle identiteit gelê het in hoeveel bakstene hulle daagliks produseer het. Dan het hulle waarde gehad. God het soveel meer gesien in hulle potensiaal as in die hoeveelheid bakstene wat hulle daagliks kon produseer. Ek voel ook soms so dat my identiteit lê in die hoeveelheid bakstene wat ek daagliks kan produseer. Hoe produktief ek is, hoeveel video's ek kan maak daagliks, hoeveel bemoedigingsboodskappe ek kan uitstuur. Dalk lê jou identiteit ook in 'n manier in hoeveel bakstene jy daagliks kan produseer. Hoeveel van jou produkte jy daagliks kan verkoop of kan produseer. Dis my diepste gebed vir jou vir hierdie week. Mag God jou ook kom verwyder vanuit Egipte. Interessant genoeg, die eerste gebod wat God vir die Israeliete gegee het in die wildernis, is om te rus, om die Sabbat te geniet. Dalk sien God jou ook vandag raak en sê vir jou, vat 'n ruskans, rus 'n bietjie, ontspan 'n bietjie om jou identiteit te vind. Dit lê nie in hoeveel bakstene jy kan produseer nie. Ek wil graag hê dat jy met jou hele lewe kyk as 'n pragtige balletshow. God is die skrywer en die koreograaf wat alles mooi uitwerk. Hy sal ander mense in jou show plaas. Sommige mense is in jou lewe vir 1 of 2 tonele en dan het hulle klaar hulle rol gespeel. Dan kom daar weer nuwe mense in jou lewe in. Maar surrender jou hele lewe aan God se pragtige balletshow. Ek beloof jou, ek waarborg jou, hy weet wat hy doen en hy's besig om 'n meesterstuk te maak. Streets of Philadelphia. Het jy al ooit na die lirieke geluister? I was bruised and battered. I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. Dalk is dit ook hoe jy tans voel. Mag God ook daagliks vir jou die emosionele genesing gee, soos in die liedjie van Bruce Springsteen, Streets of Philadelphia. Dan is daar hierdie fantastiese podcast van Rob Bell waar hy luisteraars leer om te kla, om hulle probleme voor God te gaan neerlê. Ek dink tot en met hede is Streets of Philadelphia nog die beste manier van hierdie tipe klagtes oor emosionele wonde. Mag ons ook leer hoe om ons eienaars voor God se voete te gaan lê. Mag jy 'n geseënde week hê. Bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. Saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh brother, gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia.
avenue till my legs felt like stone. I heard voices of friends vanished and gone. At night I could hear the blood in my veins, just as black and whispering as the rain on the streets of Philadelphia.